Ja, ons het hier vroegoggend gery, hier voor op daai bult toe die kleintjies, en daar sal nou nog 'n paar bykom, maar dis hier in die spieël op daai bultjie daarso. En papa het bygekom gisteraand, het Papa ons het hom gehoor. bygekom. Hier is ook 'n ander. Dit is 'n En hy is ook aan die speel met die daar sit kleintjies. ene met, daar lê ene, maar groot papa. Speel hy met Ja, hulle. Kyk hoe speel hulle met hom. Ja, goed, daar het ek nou gemis. Daar is die kleintjies nou daar weer in die speel. Daar lê nog agter hulle ook. Die twee is nou lekker aan die speel hierso. Waar hulle boeties en sissies is in die oond is. Ek neem nie deur vensters, so angles is wat dit is, maar lekker speel ons. Right, so vanoggend het ons wakker geword met die drumming van die ground hornbill, of hulle die bromvoël. Dis my most amazing sound. Dit klink regtig of ek in nee, of ek in Afrika is, maar hulle het lank aangaan, was reg by ons kamp. Drie van hulle, ja. En die duwe het mal gegaan en die, wat is die ander Babblers. Babblers het crazy gegaan en dis die bromvoëls en wat is daar nog gewees wat so geraas het? Want die voëls vanoggend was really crazy. En toe het ons die leeu, het ons die mannetjie heel nag gehoor en ek het gehoor hoe hy beweeg en ek het geweet vanoggend gaan hy nie meer op dieselfde plek wees nie. So toe het ek besluit, so, en ek het my man surprise, ek het opgestaan en gesê, kom, nou moet ons die kar so ry en ons moet die voetspore gaan volg, so ons is daar. Ek het nog 'n halfuur, ek was so vrede vir myself. Ja, so ons het in die kar gespring, na hulle plek gaan wat hulle gistermiddag nog by was. Geen ander karre het dit nog, was, het nog daar gery nie en ons het actually voetspore gekry en gevolg tot ons op die groepie afgekom het met Dis 'n die groep, dis nie 'n groepie nie. groep met papa, wat besig was om met die kleintjies te speel. Dit was amazing. Ek dink Dit was cool. Ja, dit was baie cool. Hy lyk asof hy 'n goeie papa kan wees. En toe was die enigste mense daar. En daar het net 'n tydjie na ons het daar photographic, 'n couple of photography goed doen. Hulle het opgedaag. So dit was net ons twee vehicles. En toe is die leeu's in die bos in en die females het eers verdwyn en toe besluit ons ons gaan omry om te kyk of ons die leeu's van die ander kant af kan kry. En toe sien ons 5 ander leeu's. Maar dit met die females moes gegaan het en hulle gecheck het of geruik het en hulle is agter hulle aan. So dit was crazy en hulle het in die bos verdwyn, maar twee van hulle het eers 'n bietjie van 'n skaffel gehad. En ons is op ons eie, ons is die enigste mense wat die leeu's gesien het. En ja, en toe ons teruggaan, toe die tour operators natuurlik nou die welpies ontdek. En soos ouer gewoonte, wat vir my 'n groot annoyance is, en ek dink ethically nie reg is nie, neek hulle natuurlik mos nou weer in die bos van die pad af, in die bosse in, om reg teen die leeu's te gaan staan en hulle te steur. I don't think that is very good so, driving manners of ja, maar anyway, dit is nou maar net my opinie. En Ja, otherwise het ons 'n fantastiese begin van die oggend gehad vir die dag. En ons het gou gepak. Vanmôre ry ons, vandag is ons laaste dag. Ons gaan rustig geniet. Ons pakwerk is gedoen. We are sorted en nou gaan ons 'n laat ontbyt doen. My man sê hy is al starvingly hungry. Ja, jy sê wat? Ek kan nie eens meer staan, ek het nie meer krag oor nie. Ah, so ja. Ons is besig om snacks te eet en te kyk hoe die olifante hier oor die Kwaai rivier kom. Ons sal 'n paar van hulle deur vanoggend. 'n Hele No way. paar. Oh, kyk van die grootte. Wat maak hy? No way, hy swem nou. No way. So hy dop homself reg heeltemal om. Ja. Wow. Ja. Ja, so, hy is omtrent aan die gang. Dis ek sê wat is nou diep hier? Mm. Waar hulle ken hulle so. Nou, hulle weet waar hulle. En olifante kras hier op dieselfde spot. Ek lyk soos paapnat. Ja, kyk nou kom kleintjie nou. Sien hom nog nie eens geboer, daar kom 'n boer gras uit. Okay, dis nie bad. Ooh, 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 ooh. Ja, daai tweede gat is te diep. En soos hy sê, want hy Ja, ons sit nou lekker op ons kampstoele in ons kamp en kyk hoe die olifant hier verby ons gewandel kom en besig om water te drink. Ek dink nie eers hy weet ons is hier nie. Leuk. So sit jy lekker, my man? Ja. Lekker Daar slaap daar. rustig. Ons word omsingel deur olifante. Daarso en dan is daar so olifant besig om die bos te verwoes. Daar so is hy. En dan die derde ene was, kyk wel. Hy het nou geloop. O, daar is sy stertjie. Daar swaai sy stert. Die is het ook 200 meter van ons af. Oh shit, nou moet nie nader kom nie. Ja. Want ek sit baie Nee, die rustig. ander boom sit Okay, nee, nader. cool. Ek het voor die een boom op. Ja, shit, die olifant is hoeveel meter van ons? 10 meter. Dit lyk vir my nader as 10. Maar hy Ons kan die ou inkry om ons tuin te kom snoei. Want hy lewer 'n gratis verwydering van takke en blare diens. En hy gee dan bemesting. O ja, en hy gee gratis bemesting. Maar nou kan hy hier. Ons het nou maar besluit om eerder maar waar ons stoele staan, maar eerder op te staan, want die ou het nou 'n bietjie te naby beginne. A bit close for comfort. Engel, Ja. ons gaan nou môre, dis nou vanaand ons laaste aand. As jy vuil wasgoed het, né? Die seekoeie is besig om wasgoed te was. Ek het vir hulle 'n paar onderbroeke gee, maar hulle gaan lank was aan hulle. Maar is heavy besig om wasgoed was. Daar is maar 'n gewone kou en Hulle is ernstig in die was. Hier's 3 van hulle wat was. Ek kan dit hoor. Hy is naby. Papa Leeu is baie naby. Hy sit hier op die pad hier reg voor ons. Sien vir my voor. Ek dink ook hy sit hier in die pad wat hier agterloop, agter deur die bos. Ons is al so gespice. Ons lag, ons skrik al is fucking Hippo. diepe af. So wat doen ons nou weer op ons laaste aand? Wanneer ons Plaas van sit, en al ons tyd brand. staan ons regop So Reg. Moet ek aan die bakkie te wees. om na die bakkie te beweeg. Maar ons is nou nog steeds dom genoeg om ons nou weer nie die daktent oopgemaak nie. Maar die leeu is bitter naby. Dit begin al weer galm. En die probleem is hy is nog vir so 'n minuut of 5 stil wat my meer bekommer. Maar hy is bitter naby. So ja, dit is nie die eerste keer wat ons op ons laaste aand in Botswana. En ons mag dalk môreoggend uit dwang uit later moet opstaan ook. Dit het ook al die vakansie gebeur by Third Bridge, maar Maar tussen die hippo wat 20 meter weg van ons uit die water uitstap. Maar okay, ek is Die meer leeu wat gemaklik at die leeu this wat die stage. kant is. Ja, die hippos is actually rustig nogal. Hulle is aan die wasgoed was. En tussen dit en die leeu is dit raak dit interessant. So, very interesting. Maar okay, dit is nou eers 8:30. So dis nog Dat is baie die vroeg. dier is Maar dead. ja, die diere het lankal geslaap. Ek wil ook nie dat Dis nou net ons stupid mense wat nou nog wakker is, maar okay, hopelik het die leeu vir ons geskrik en geskiem. Dis kom hy nou 'n bietjie vir ons laat weet, ah, hy is ook hier. Maar ons die netjies beweeg, maar ons kyk maar rond. For sure. Ons staan nog steeds jare weer so tyd. Okay, maar dit was nou crazy. Want hier het 'n tour operator hier verby ons kamp. Hier verby. Ons sien 'n ligte in die pad loop hierso verbygejaag. En toe hulle verbyjaag en hulle spot, toe gryp ek my spot. En toe ek spot na daai kant toe, toe sien ek groterige kat van die rivier af Kom nou weer terug. Terughardloop en dit is nie 'n leeu gewees nie. Dit moes 'n luiperd gewees het. En die leeu het toe skielik weer mal gegaan hier langs aan. En die leeu is nog steeds daar. Die ouens waar hulle ry aan die ander kant, hulle kan maar spot vir dood. Hulle moet hier in ons campsite kom sit, want hier is die aksie. Maar hulle die luiperd gemis. Dit moes 'n luiperd gewees het. Dit is definitief 'n luiperd. Dit is 'n looppad ergens daai kant toe en dit is nou redelik laag. Ook as hulle maar net vir die saak nou spot. En dan hulle gaan oor die leeu daar kant toe en ek nie luister wat aangaan nie. Ja, want die leeu het mal gegaan toe hulle daar, hulle moes, maar onthou, die kar is aan, hè. Dan hoor jy nie. As die kar nog aan, Ja, het jy afgesit. Hulle het die kar afgesit hier. So hulle het nie die leeu gehoor antwoord nie, want hulle het spore gevolg. Maar hulle trek nou daar deur aan die kant, maar Philip, hier's leeu's, hier's luiperds, is crazy. Die plek is mal. Die hippos wat hier Die plek is echt staan en wy en was wat was is mal. Dis mal. Die plek is oef, Nee, dis rof en onbeskof. In die oggende gaan die voëls berserk. Dit is like this is Dis is wow. Mm. This is crazy insane.